We've waited for this day. We're gathered in your name, calling out to you. Your glory like a fire, awakening desire will burn our hearts with truth. You're the reason we're, you're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our prayer. Your presence in this place, your glory on our face, we're looking to the sky, descending like a cloud. You're standing with us now, Lord, unveil our eyes. You're the reason we're, you're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates. a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't want ever without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you, the veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you I raise to life again. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Gathered at the highest throne, welcomed by a melody, an anthem I've always known, a song that's always been in me. All glory and honor, dominion and power to you. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but say, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. Memorized by every heart, written in eternity. Every lifted voice of power, joining in the symphony. All glory and honor, dominion and power to you. Oh, all wisdom and wonder belongs to no other but you. Yeah, a million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but say, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but say, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. Oh, oh, forever echo, holy is the Lord. Oh, oh, forever echo, holy is the Lord. Standing at the end of time, there before the throne of grace, majesty before my eyes, let it take my breath away. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but sing, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but say, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. Follow where your spirit leads. Broken as my life may be, I will give you every piece. I hear you call, I am available. I say, yes, Lord, I am available. Here I am with open hands, counting on your grace again. Less of me and more of you. I just wanna see you move. I hear you call, I am available. I say, yes, Lord, I am available. I hear you call, I am available. I say, yes, Lord, I am available. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. Here I am, here I am. You can have it all, you can have it all. I hear you call, I am available. I say, yes, Lord, I am available. I hear you call, I am available. I say, yes, Lord, I am available. For the one who gave me life, nothing is a sacrifice. Use me how you want to, God. Have your throne within my heart. Ek is so bly dat jy gekies het om hierdie oujaarsaand saam met ons op hierdie wyse deur te bring. Grace and peace van my kant af. Ek persoonlik glo dat daar nie 'n beter manier is om 'n ou jaar uit te gaan en 'n nuwe jaar binne te gaan as in die teenwoordigheid van ons lewende Here nie. En dis presies wat ons vanaand ook gaan doen. Ons gaan die ou jaar uit in die teenwoordigheid van die Here en ons gaan die nuwe jaar in die teenwoordigheid van ons Here. En ek is regtig bly dat jy saam met ons is. My tema vir vanaand en dan spesifiek vir die begin van hierdie nuwe jaar is: stap in geloof en vertroue met God deur die nuwe jaar. Ons kan dit ook sê, stap in geloof en vertroue met God deur 2025. Walk in faith and trust with God through 2025. En ons teksgedeelte is 'n gedeelte wat julle baie goed ken, is 'n Psalm, Psalm 121. En dit is waarby ons gaan stil staan vanaand. So kom ons lees Psalm 121 en ek gaan vanaand lees uit the New Living Translation. A song for pilgrims ascending to Jerusalem. I look up to the mountains. Does my help come from there? My help comes from the Lord who made heaven and earth. He will not let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel never slumbers or sleeps. The Lord himself watches over you. The Lord stands beside you as your protective shade. The sun will not harm you by day, nor the moon at night. The Lord keeps you from all harm and watches over your life. The Lord keeps watch over you as you come and go, both now and forever. Kom ons sit net so en dan vra ons vir die Here om vanaand regtig in ons harte te beweeg. Hemelvader, Here Jesus, Heilige Gees, ons is hier saam om 'n ou jaar uit te gaan in U naam en 'n nuwe jaar uit te gaan, in te gaan in U naam. En ons wil vir U dankie sê, Here, dat ons weet U is by ons, dat ons alreeds U teenwoordigheid kan ervaar. En Here, ek weet U het iets op U hart vir ons, vir elkeen van ons vir hierdie jaar wat voorlê. En daarom vra ek dat U vanaand U woord vir ons sal oopbreek en dat U ons harte ontvanklik sal maak. Daarom maak ons onsself oop sodat U in ons kan beweeg en werk. En ek vra dat U ook nou in my sal beweeg en werk en deur my sal werk. In Jesus naam. Amen. Ek dink almal van ons weet wat is 'n ligtoring, 'n lighthouse, nee. Nou die gebruik van 'n lighthouse gewoonlik in die ouer dae voordat daar GPS en al daardie goed was, was so significant geweest. Dit was dat die kaptein van 'n skip kon na daardie lighthouse kyk om te weet hier is gevaar, nee, daar is die land, nee, en dat hy nie op die rotse sou loop nie. So as daar 'n storm sou wees of as daar erge golwe sou wees, om dit dop te hou en dit het hom gehelp en dit het hom in 'n sekere mate gestuur. Vandag is die GPS as ware ons lighthouse, nê, nee, of die seevaders se lighthouse, nê, nee, want hulle gebruik GPS en op die GPS kan hulle basies alles sien. Maar die beeld wat ek vanaand wil gebruik is nie die beeld van die GPS noodwendig nie, maar juis van hierdie lighthouse, want 'n ligtoring, die kaptein moes die heeltyd na daardie ligtoring kyk sodat hy kon weet wat moet hy doen. En as hy dit nie gedoen het nie, was daar 'n gevaar dat hy op die rotse sou loop. En ek dink dit is iets wat die Here vanaand vir my en vir jou wil kom sê as ons hierdie ou jaar uitgaan en as ons 'n nuwe jaar ingaan. Vir party van ons was, ek dink, 2024 'n baie uitdagende, challenging jaar gewees. Ek dink baie van ons het deur goed gegaan wat ons nie gedink het ons sou deurgaan nie. Goed gegaan wat ons in die begin van verlede jaar of van hierdie jaar, toe hierdie jaar begin het, einde verlede jaar, begin van hierdie jaar, nie in ons wildste drome gedink het dit is wat vir ons sou voorlê nie. En ons het hierdie challenging goeders beleef in die jaar. Ek dink party van julle beleef op die oomblik hierdie uitdagings, nê. Nee. Goed wat gekom het en wat gebeur het wat nie in jou wildste drome het jy enigsins gedink dit sou gebeur nie. En dit het 'n bepaalde invloed op 'n mens se lewe. As ek dink aan myself en dit waardeur ons is hierdie jaar ook, nê. Nee, ons het 'n nuwe jaar binne gegaan met soveel hoop en soveel verwagting en ons was kort in die nuwe jaar en skielik het alles net anders uitgewerk en geloop as wat ons verwag het en 'n bolt from the blue het gekom. Maar wat ek vir julle wel kan sê, is dit is hoekom hierdie beeld van die ligtoring vir my persoonlik ook belangrik is. Wat ek ook geleer het in hierdie jaar en wat ons as gesin geleer het in hierdie jaar, is hoe belangrik dit is wanneer goed nie loop soos ek en jy wil hê. Wanneer die lewe nie uitwerk soos ek en jy droom daaroor of soos ons dit beplan nie, dat ons regtig ons oë op die ligtoring sal hou. En ons ligtoring is ons Here God. En as ons hier aan die einde van die jaar is en in 'n nuwe jaar begin, dan mag jy dalk onseker voel. Jy mag dalk dink aan die jaar wat voorlê en jy dink aan sekere challenges wat dalk vir jou wag. Sekere groot goed wat vir jou voorlê waarvan jy bewus is waardeur jy moet gaan. Of aan die ander kant dalk net 'n onsekerheid of 'n vrees in jou hart, sê nou maar net. En dit is waar hierdie Psalm vandag vir ons inkom, want Psalm 121 gaan vir my en jou help om na God te kyk as ons lighthouse. En ons gaan na vyf waarhede uit hierdie Psalm kyk wat ek dink vir ons bepaalde betekenis het en ons gaan na hierdie waarhede kyk en sê, okay, maar hoe is dit van toepassing vir ons vir die nuwe jaar, vir 2025? En die eerste wat ons hoor uit hierdie Psalm, en ek wil amper sê hierdie is die belangrikste deel van die Psalm, dis waarmee die Psalm begin: Lig jou oë op na die ware bron van hulp. Lift your eyes to the true source of help. Psalm 121 vers 1 en 2 gaan ek net weer lees. I look up to the mountains. Does my help come from there? Die psalmdigter antwoord homself as waar hy sê, ek kyk na die berge, kom my hulp daarvandaan? Nee, dis nie waar my hulp vandaan is nie. En dan antwoord hy homself, hy sê, my help comes from the Lord who made heaven and earth. So met ander woorde, binne in die situasie waarin die psalmdigter is, herinner hy homself daaraan dat sy hulp kom van een plek af en dit kom van God, nie van iets of van iemand anders nie. So wat hy vir homself herinner hierso is, God is sy bron van hulp. En dit is wat die Here vanaand vir my en jou wil sê. Hy alleen is die ware bron van hulp vir my en vir jou. Dit is so maklik om na ander goed te kyk om ons hulp te wees. Dit is so maklik om te dink ek kan op my eie. Kom ek sê vir jou, mens kom in situasies waar jy besef ek kan nie op my eie nie. As die Here my nie help nie, gaan ek dit nie maak nie. Jy kan dalk op mense steun of op besittings steun of op jou status steun of wat ook al om jou te help. Maar op die ou einde is dit alles feilbare goed. Die enigste onfeilbare bron van hulp is God self. En dit is waaraan die psalmdigter homself herinner hierso, dat God is sy bron van hulp. Jeremia 32 vers 17 sê Jeremia, "O sovereign Lord, you made the heavens and earth by your strong hand and powerful arm." En luister nou, "Nothing is too hard for you." So met ander woorde, mense, daar's niks waardeur ek en jy kan gaan wat God gaan, nou weet ek nie hoe om hom te help nie. Daar's niks wat geen storm wat so groot kan wees dat dit God onkant kan vang nie. Niks wat my so onseker kan maak dat ek nie kan dink dat God sal nie weet hoe om my hierdeur te lei nie. Nothing is too hard for you. Wat 'n versekering het ek en jy dat die een wat my en jou ware bron van hulp is, hy is die een wat alle mag het, wat alle krag het, wat enigiets kan doen en vir wie niks te moeilik is nie. So kom ons pas dit toe vir my en jou. Hier in die einde van die jaar en as ons 'n nuwe jaar binne gaan, kom ons begin hierdie jaar. Kom ons begin 2025 deur te erken dat my hulp kom van God, die skepper van alles. Nie van mense nie, nie van myself nie, nie van enige wêreldse ding nie. My hulp kom van God alleen. En besef, en ek kan hierdie nie genoeg sê nie, besef dat jy God nodig het. Dat ek en jy nie hierdie nuwe jaar sonder God kan aanpak nie. Dat ons nie deur hierdie nuwe jaar kan gaan sonder God nie. Baie keer probeer mense om sonder God die pad te loop en die uiteinde daarvan is hartseer en pyn en ellende. Net saam met God kan ek hierdie jaar deurgaan en dan maak nie saak wat gebeur nie. Ek kan weet ek is veilig in sy hande, want hy gaan na my kyk. Jy sien, wanneer ek en jy in 2025 voor uitdagings te staan kom, en ek wil nie doodspreek vanaand nie, maar ons lewe in 'n gebroke wêreld. Eendag as ons by die Here is, sal ons in volmaaktheid wees en dan gaan hierdie goed nie gebeur nie. Maar terwyl ons hier op aarde is, leef ons in 'n gebroke wêreld en hier in hierdie gebroke wêreld gaan ek en jy voor uitdagings te staan kom. Party gaan dalk klein wees en ander gaan dalk groot wees. Maar dis deel van ons lewe. En wanneer ek en jy in hierdie jaar wat kom voor uitdagings te staan kom, het sy dit klein is of het sy dit groot is, kom ons onthou om ons oë op te lig na ons bron van hulp. Kom ons kyk na ons lighthouse, Jesus Christus. So miskien is dit so belangrik, of nee, nie miskien nie. Dit is so belangrik dat ek en jy vanaand sal besef dat ons Here, en ek wil hê jy moet dit hoor, ons Here, jou God, my God, die God wat ons aanbid, is die God wat my toekoms en jou toekoms in sy hande hou. Ek onthou altyd, jare gelede het die maatskappy Sanlam het so advertensie gehad van 'n hand wat so is en dan 'n balletjie wat in die middel is, en altyd as ek dit gesien het, het 'n gedagte by my opgekom en ek onthou ek het een keer daaroor gepreek ook, nê, nee, dat dit is die hande van God, is vir my simbool van hande van God en daai balletjie daar in die middel is ek en jy. Dis nou nie wat Sanlam se betekenis was nie, maar dit is hoe ek dit gesien het en as ek vanaand weer daaraan dink, dink ek dit is wat hierdie Psalm vir ons sê, dat God se hande is om ons en ek en jy is veilig binne in sy hande. Hy is die een wat na ons kyk. En miskien moet ek en jy elke dag as ons wakker word, net vir 'n oomblik voor ons uitspring en aan die gang kom of voor ons ons hand uitsteek en ons fone vat, nê, net sê: "Here, ek vertrou op U vir hierdie dag wat voor lê. Ek vertrou dat U my sal help." Of: "Here, Ek het U hulp nodig vir die dag wat voorlê. En dan kan jy die dag begin. So dit is die eerste gedagte wat ons kry uit hierdie Psalm. Die tweede waarheid is, en hierdie is 'n baie duidelike riglyn ook vir my en jou vir hierdie jaar wat voorlê. Vind rus in God se onwankelbare waaksaamheid. Find rest in God's unwavering watchfulness. Ek dink ons kan vandag sê dat mense sukkel om rus te ervaar, nê. Nee. Daar's so gejaagdheid, daar is soveel stres, daar's soveel spanning, daar's soveel goed wat ons aandag verg dat ons amper soos 'n Duracell bunny is wat die hele tyd net aangaan en aangaan en aangaan en aangaan. En dis nie net ons liggame wat nie rus kry nie, hier binne in ons kry ons baie keer nie rus nie. Maar waar kom ons rus? Ons rus lê in die feit dat God onwankelbaar is en dat hy onwankelbaar oor ons waak. Luister wat sê die psalmdigter in vers 3 en 4. "He, God, will not let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel never slumbers or sleep." So met ander woorde, mense, die een wat wag hou oor my, die een in wie se hande ek is, die een wat my toekoms in sy hande hou. Hy is die een wat nooit slaap nie. Hy is die een wat nooit off duty is nie. Hy is die een wat altyd waaksaam is. Jy sien, God se sorg is konstant. Hy slaap nooit nie en hy waak oor sy kinders. Hoekom? Want ek en jy as sy kinders is vir hom belangrik. Hy sorg vir sy kinders. Hy kyk na sy kinders. Die eerste deel van daai vers sê, "He will not let you stumble." Ja, as ons op 'n pad is wat ons gaan laat val, sal hy ons probeer keer. Hoor wel, ek sê hy sal ons probeer keer. Hy sal ons waarsku. Hy sal die gevaar vir ons uitwys. Maar partykeer stumble ons nie omdat God nie na ons kyk nie. Ons val of ons struikel omdat ons nie na sy waarskuwings luister nie, omdat ons nie sy pad volg nie, omdat ons nie sy wil doen nie, omdat ons ons eie ding doen. Maar jy sien, as ek surrender aan God en ek vertrou hom, dan sal ek baie duidelik hoor as hy vir my sê, nie hierdie kant toe nie, soontoe, of stop, hier is 'n gevaar, of wag so 'n bietjie, draai links, draai regs. En dan kan ek daai pad loop en dit sal my help om nie te struikel of te val nie. So met ander woorde, mense, as ons dit toepas vir ons vir die jaar, kan ons vanaand sê dat ons kan rus en vrede daarin vind dat ek en jy die versekering het dat God, my Hemelvader, jou Hemelvader, waak oor ons. Elke oomblik van die toekoms en elke oomblik van hierdie jaar wat voor lê. En hy waak oor ons omdat ons kosbaar vir hom is, omdat ek en jy sy aangenome seuns en dogters is. En wanneer ek en jy angstig voel en wanneer ons onseker voel, en moenie 'n fout maak nie, daar kom tye wat selfs ons as kinders van die Here oorweldig word met angstigheid, waar ons onseker voel, waar daar vrees inkom. Kom ons herinner ons daaraan dat ons God, die een wat na my kyk, die een wat wag hou oor my, slymer nie in nie en hy slaap nie en daar's niks wat hy nie sien nie en daar's niks wat hy nie weet nie. En onthou, hy sien jou, hy sien my en hy sorg vir jou, hy kyk na jou. En miskien wat ek en jy moet doen in hierdie jaar is, ek weet baie van ons is so lui om te journal, maar kom ons maak dalk 'n punt weer hierdie jaar van om 'n journal te kry of weer ons journal te vat en te sê, kom ek skryf daarin elke keer wanneer ek voel dat God my beskerm, elke keer wanneer ek voel dat ek God se sorg ervaar het, elke keer wat ek voel, wag so 'n bietjie, God hoor my, God sien my, wanneer, verskoning, wanneer ek ervaar God kom vir my deur. Kom ons journal dit en in die toekoms kan ons teruggaan, aan die einde van die jaar kan ons teruggaan na die jaar en sê, oh, kyk net wat het God gedoen, kyk hoe getrou was hy. Die derde gedagte is dat vind toevlug in God se persoonlike beskerming, find refuge in God's personal protection. Psalm 121 vers 5 tot 6 sê, "The Lord himself watches over you." Luister gou-gou. Die Here stuur nie net engele om my te bewaar nie. Hy doen dit ook, nê. Nee. Die Here self hou wag oor my. Dis wat die psalmdigter hier sê. The Lord stands beside you as your protective shade. The sun will not harm you by day, nor the moon at night. Wat 'n ongelooflike teks. Wat 'n amazing beeld. So met ander woorde, wat die psalmdigter hier sê, God is so naby en so waaksaam oor my soos my eie skaduwee. Waar is my eie skaduwee? Dis hierso. Met ander woorde, waar is God? Hy's by my. Hy self kyk na my. Hy self waak oor my. Hy beskerm my. Ja, hy is onsigbaar. Ek is baie keer nie eers bewus daarvan dat hy daar is nie. Maar hy's daar. Partykeer is dit sigbaar, partykeer kan ek dit ervaar en sien, nê. En hy bewaar my en hy stuur ook sy engele om my te beskerm in battles en vir my te fight. En so hou God baie keer, baie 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 keer gevare van my en jou weg wat ons nie eers bewus is van nie. Ek dink daar's soveel goed wat met ons al kon gebeur het waarvan God vir my bewaar het en waarvan hy jou bewaar het, want hy persoonlik beskerm vir ons. Jesaja 43 vers 2 sê, "When you go through deep waters, I will be with you. And when you go through rivers of difficulty, you will not drown." Mag dit vir jou partykeer voel as jy deur daai water gaan of jy gaan dit nie maak nie? Ja. Maar hier is die promise, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The flames will not consume you. En as jy aangaan sê, "Because I am your God and I am with you." God is by my soos my skaduwee en maak nie saak waardeur ek en jy sal gaan deur hierdie jaar nie. Baie goed waarvan ons nie vandag weet nie. Ek en jy kan verseker weet dat my God, jou God, sal by ons wees. Ons sal nie verdrink nie. Dit sal ons nie oorweldig nie, maar ons moet vashou aan hom en ons moet ons oë op hom hou. So dis wat ek en jy moet doen wanneer ons hierdie jaar ingaan en wanneer daar challenges kom, en mag daar nie uitdagings kom nie, maar wanneer dit sou kom, onthou dat God jou toevlug is. Onthou dat jy by hom kan skuilings vind. Onthou dat jy na hom toe kan hardloop. Onthou dat jy net jou hand kan uitsteek en hy is daar. En wat ook al my en jou vrese is, onthou ek kan by hom gaan skuilings kry. En weet verseker vanaand dat maak nie saak waardeur ek en jy gaan in hierdie jaar nie, dat God ons sal help en ons nie alleen sal los nie. En kan ek vir 'n oomblik pause? As ek terugkyk in hierdie jaar, kan ek vir jou inderdaad sê dis waar. Ons het deur diep, diep, diep waters hierdie jaar gegaan. Dit was nie maklik nie. Het dit by tye gevoel of dit jou gaan oorweldig? Ja. Was daar oomblikke wat jy gedink het, "I'm not going to make it"? Ja. Maar ek kan vir jou ongetwyfeld aan die einde van die jaar sê dat God was getrou. God het deur die waters, het hy vir my en vir Petro en die kinders in stand gehou. Deur hierdie diepe waters het hy vir ons vasgehou en na ons gekyk en ons het nie verdrink nie en dit het ons nie oorweldig nie, want hy was daar, hy was getrou. En as hy dit vir ons gedoen het, sal hy dit vir jou doen. Want as ek en jy sy kind is, dan gee hy om wat met ons gebeur en dit maak saak waardeur ons gaan. So glo en vertrou ook dat hy daar is om my en jou teen gevaar beskerm en gaan ook en vra vir hom om my en jou teen gevaar te beskerm. Ek dink net byvoorbeeld 'n ding soos daar is soveel ongelukke in die stad daar buite, nê. Nee. En ons klim sommer net in ons karre en ons ry net baie keer en ons dink nie eers daaraan nie. Ek dink elke keer as ons in 'n motor klim, vir die Here net sê, "Ag Here, maak my toe met die bloed, beskerm my, bewaar my. As ek op die pad gaan, Here, bewaar my met die bloed en stuur die engele voor my uit om my pad net gelyk te maak." Dis wat hy doen. En in moeilike tye, as ek voel, wow, nou is ek onder attack, want ja, ons beleef ook die aanvalle van die bose, dan is hy my skild. Hy is my skild wat ek voor my kan hou om die pyle wat die vyand teen my afvuur af te weer. So bid voortdurend vir God se beskerming vir jouself en vir jou geliefdes en vir ander en stap elke dag tegemoet met die wete, my God is soos my skaduwee by my. Die vierde ding wat ons leer uit hierdie Psalm is: vertrou God. Om jou te lei vir elke tree. Trust God to guide your every step. Jy sien, God wil ons nie net beskerm nie. Hy wil ons ook lei. The Lord keeps you, vers 7, from all harm and he watches over your life. So hy sal my sê gaan links. Hy sal my sê gaan regs. Hy sal sê stop. Hy sal sê wag. As ek wysheid nodig het, kan ek dit van hom vra. Hy wil my op die regte pad lei. Hoekom? Want my lewe maak saak vir hom. Ek maak saak vir hom. Luister wat sê Spreuke 16 vers 9. We can make our plans, but the Lord determines our steps. God is volkome 100% in beheer van my en jou lewe. Al voel dit baie keer nie so nie. So mense, kom ons pas dit toe vir my en jou. Wanneer ons hierdie nuwe jaar tegemoet gaan, gaan dit gemoed saam met God. Dis hoekom ek so daaraan glo dat mens 'n jaar afsluit in die teenwoordigheid van die Here en jy begin 'n jaar in die teenwoordigheid van die Here. Stap die jaar in saam met God. Stap deur die jaar saam met God. Moenie net jou eie planne maak en dan gaan jy na God toe en vra net vir hom sy blessing daaroor nie. Gaan soek sy wil, vra vir sy wil. Here, wat is dit wat U wil vir my? Wat is dit wat U wil hê ek moet doen? Wat is dit wat U beplan? Soek sy leiding. Vra vir hom vir wysheid. En hier in die begin van die jaar, maak tyd om juis by God se voete te gaan sit en sê: Here, hierdie jaar lê soos 'n canvas oop voor my en die skildery moet nog geskilder word. Wat is dit wat U wil hê op hierdie canvas moet kom? En dan, en hierdie is so belangrik, vertrou ook dat maak nie saak of jou lewenspad hierdie jaar onverwagte draaie gaan vat nie, dat God jou sal lei en God jou sal help om die regte keuse te maak, dat hy letterlik jou tree sal rig op die pad wat jy moet stap. En dan die laaste gedagte, en dis 'n gedagte wat so nie net vir hierdie jaar is nie, maar wat so vir ons vrede kan gee vir toekoms, nê. Nee. Leef met vertroue onder God se ewige sorg. Live confidently under God's eternal care. Jy sien, God se sorg is nie net vir die oomblik nie. God se sorg is nie net vir die jaar wat voor lê nie. God se sorg is 'n ewige sorg. Dis forever. Vers 8: The Lord keeps watch over you as you come and go, both now and forever. Wat 'n amazing teks. Wat 'n versekering wat ek en jy kan hê dat ons God sal vir ewig na ons kyk. Nie net 2025 nie. 2026, 2027, 2028, 2029, 2030. En selfs as ons aan die einde van ons lewe kom en ons moet daardie reis aanpak wat ons van hier af na ons ewige woning vat, nê, nee, selfs binne in dit is ons onder sy ewige sorg en is hy by ons. Hierdie teks is 'n belofte waaraan ons almal kan vashou. En dit laat my dink aan Romeine 8 wat ons so goed ken, vers 38, 39. Maar luister dit weer hier aan die einde van die jaar, begin van die nuwe jaar. And I am convinced that nothing, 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 nothing can ever separate us from God's love. Neither death, die ergste wat kan gebeur, nor life, neither angels nor demons, neither fears for today nor worries about tomorrow, not even the powers of hell can separate us from God's love. No power in the sky above or in the earth below. Indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Christ Jesus, our Lord. Met ander woorde, mense, ek kan hierdie jaar tegemoet gaan. Ek kan die toekoms tegemoet gaan met die wete dat daar absoluut niks. En as ek sê niks, dan sê hierdie teks niks, maar niks, maar niks is wat my ooit sal skei van die liefde van God wat daar in Christus is nie. Goed mag dalk nie uitwerk soos jy dit beplan nie. Jy mag dalk uitdagings ervaar. Jy mag dalk daar op paaie loop wat jy nie aan gedink het om te loop nie, maar God sal na jou kyk. God se liefde sal jou omring en sal daar wees vir jou. Maak nie saak wat met jou gebeur nie. Niks sal jou van sy liefde kan skei nie. Hy is en hy bly in beheer nie net van die wêreld nie, maar ook van my en jou lewe. En weet jy, die amazingste van God is, hy gebruik selfs die slegste goed wat met ons gebeur. Hy gebruik selfs die battles waardeur ons gaan. En hy draai dit om en hy verander dit in iets positiefs. Selfs baie keer dit wat aan ons gedoen word, draai hy om. Of slegte keuses wat ons self gemaak het wat ons in slegte omstandighede bring, draai hy om as ons hom toelaat. So wanneer vrees en angs oor die jaar en vrees en angs oor die toekoms jou tegemoet pak, nê. Nee, ag, beetpak, herinner jouself hieraan. Herinner jouself jy stap die toekoms tegemoet saam met God wat vir ewig na jou omsien, wat vir ewig na jou kyk, wat vir ewig vir jou sorg. So kom ons kyk gou-gou weer uit hierdie Psalm. Wat is die vyf goed wat die Here vir my en jou sê vir 2025 en vir die toekoms? Nommer 1, belangrikste, lig jou oë op na die ware bron van hulp. Nommer 2, vind rus in God se onwankelbare waaksaamheid. Nommer 3, vind toevlug in God se persoonlike beskerming. Vertrou God om jou te lei vir elke tree wat jy gaan gee en leef met vertroue onder God se ewige sorg. Die toekoms lê oop vir ons. Ek het net nou die beeld gebruik van 'n canvas. Julle verstaan wat ek bedoel by 'n canvas, nê? Nee. En die skilder staan voor hierdie blank canvas en wat gaan hy op dit teken? En dit is hoe hierdie nuwe jaar voor ons lê. En niemand van ons weet presies hoe dit gaan wees nie. Ja, ons beplan en ja, ons droom en ons dink dis hoe ons hierdie canvas gaan volmaak. En miskien loop dit anders as wat ons dink en beplan. Kan ek net gou sê, is 'n ding wat ek al so baie aan gedink het. Die feit dat dit dalk anders kan loop beteken nie ons moet nie dink en beplan nie. Ons kan so fatalistiese gesindheid kry dat ons sê, ag, dit maak nie saak wat ek beplan nie, dit gaan in elk geval nie uitwerk nie. Nee, dis nie die manier van lewe nie. Maar wanneer ons beplan en wanneer ons droom oor die jaar wat voor lê en oor die toekoms, kom ons hou net rekening met God. En kom ons ken sy wil daarin, nê. En kom ons vertrou hom dat hy vir ons sal lei op die pad wat die regte pad is. En kom ons soek sy wil in alles, nê. En kom ek en jy weet, selfs al gaan alles nie presies wees soos ek dit gaan wil wees nie, is God in beheer van my lewe. Jy sien, ek en jy as 'n wedergebore kind van God behoort aan die een wat alles weet, wat alles sien en vir wie niks onmoontlik is nie. So saam met God aan my sy kan ek enigiets tegemoet gaan. Nie dat ons dit noodwendig tegemoet wil gaan nie. Nie dat dit noodwendig maklik is nie. Maar saam met hom kan ek oor enigiets kom, want hy is my bron van krag. Dit is so belangrik dat ek en jy op hierdie eerste dag van hierdie nuwe jaar wat ons ingaan, ons oë sal oplig en na ons Here sal kyk. Maar dat ons nie net hierdie eerste dag dit sal doen nie, dat ons elke dag van ons lewe ons oë sal oplig. Partykeer gaan dit nodig wees dat ons met onsself praat en sê, tel jou oë op en kyk na jou Here, want hy sorg vir jou en hy is in beheer en hy kyk na jou. Dis so maklik, mense, om ons fokus op ander goed te sit. Dis so maklik om te dink ons hulp en ons krag lê in onsself of in mense of in ander goed. Dis so maklik om trap te raak in die besigheid van hierdie wêreld. Moenie dat jy ingesluk word in die hier deur die hier en die nou nie. Jy sien, wanneer ek en jy ons oë gefokus hou op God, kan ons met vertroue die toekoms tegemoet gaan. Wanneer ons ons oë gefokus hou op God, kan ek en jy weet, maak nie saak wat voor lê nie, die goeie of die slegte, God is by my. Daai wete dat hy by my is soos my skaduwee, kan vir my en jou soveel vrede, soveel versekering gee, selfs oor die goed wat ons bang maak vir die jaar wat voor lê. Hy kyk na my en hy sorg vir my en hy kyk na jou en hy sorg vir jou. En mense, ek wil graag dat ons afsluit vanaand met 'n verklaring. Dit is nie vreemd vir ons as gemeente om confessions and declarations te doen nie. En ek wil hê dat ons twee verklaringe gaan doen. Een vir ons as 'n geloofsgemeenskap en een vir ons as gesinne, in huweliksmaats en wat ook al. Maar ook een vir elkeen van ons persoonlik. Ek het dit so gemaak dat die een is in Engels, die een is in Afrikaans. En dit gaan op die skerm wees en ek gaan vir jou vra dat jy dit nou saam met my hardop gaan doen. En ons doen dit in die naam van Jesus Christus. En ek gaan dit ook vir julle gee in 'n vorm wat jy op jou foon kan sit sodat jy dit kan gereeld verklaar. As jy nie deel is van ons gemeente nie, stuur gerus vir my 'n e-pos of 'n boodskap en ek sal dit ook vir jou stuur. Die eerste een is the Declaration of Faith for 2025. En dis die een wat ons doen vir ons as gemeente. Ons beplan groot en nuwe goed vir ons gemeente, challenging goed ook in 'n sekere sin, maar opwindende goed ook. Kom ons doen dit ook saam op hierdie wyse. God is our source of help. He is our guardian, watching over us constantly. He is our refuge, shielding us from harm. He is our guide, leading our steps. He is our eternal keeper, with us now and forever. En dan kom ek en jy doen 'n geloofsverklaring as individue vir my en jou persoonlik. God is my bron van hulp. Hy is my beskermer wat altyd oor my waak. Hy is my skuilings wat my beskerm teen gevaar. Hy is my gids wat my stappe lei. Hy is my ewige bewaarder, met my nou en vir altyd. Mense, dit is my en Petrus se gebed dat die Here vir jou sal toevou in sy Vaderhande in die jare wat kom. Dis ons gebed dat jy bewus sal wees van sy nabyheid soos wat jy baie keer bewus is van jou skaduwee. Dat jy sal weet en sal ervaar dat jou God is by jou. Dit is ons gebed dat hy voor jou sal uitgaan en jou pad gelyk sal maak. En dis ons gebed dat sou hierdie jaar vir jou iets bring wat onverwags is, wat uitdagend is, dat jy jou oë op ons Here sal vestig. Dat jy sal vashou aan hom en dat hy jou sal bewus maak van sy liefde met die wete dat niks jou ooit van sy liefde sal skei nie. Mag dit vir jou 'n mooi jaar wees. Mag dit vir jou 'n voorspoedige jaar wees. Mag dit vir jou 'n jaar vol opwindende goeie goed wees. Dis ons gebed vir jou. En mag ons vir 'n oomblik net ons oë toemaak en net vir die Here dankie sê. Here, ons sê vir U dankie dat ons nou 'n ou jaar kon uitgaan saam met U. Dankie dat U in hierdie jaar wat verby is elke oomblik by ons was en ons gedra het deur al die goeie en al die slegte goed. En dankie dat waar ons nou 'n nuwe jaar binne gaan, ons weet U is reeds daar. U is reeds in môre en oormôre en volgende maand en oor 6 maande. En U is in beheer van ons lewe. Ons vertrou op U, Here. En ons sit ons oë, ons tel ons oë op vanaand na U toe. Here, ons vertrou U vir die jaar wat voor lê. En saam met U stap ons die jaar tegemoet. En ek vra, Here, help ons. Help ons om altyd ons oë op U te hou as die bron van ons hulp. Ek bid die seën en die genade en die guns en die vrede en beskerming af oor elkeen van ons gemeente en elkeen wat my stem hoor. In Jesus naam. Amen. Ek wil graag hierdie diens afsluit deur hierdie video vir jou te speel as 'n stuk motivering vir die jaar wat voorlê. A brand new hope is forming, adventure take me there. It's a new day for me. I feel it in my bones, I feel alive, I am set free. It's a new day for me. And nothing in this world will Nothing to fear. This is my year. I've been watching closely now, been looking for a